Goeiedag julle. Daar is soveel stikkende verhoudings in hierdie wêreld. En julle het gehoor wat die preek, hoe dat Josef die stikkende verhouding was, wat daar was tussen hom en sy broers, herstel het met vergifnis. En vandag gaan julle verder gesels oor vergifnis. Die inleidingsvraag wat julle tot nou toe gedoen het, behoort julle lekker te gestimuleer het. En ek weet party van julle het seer gekry, net weer om te dink aan vergifnis, vooral as daar iemand is wat jou baie, baie seer gemaakt het, of jou verskriklik benadeel het in jou leven. Baie keer krijg men so seer, dat jy dit helemaal onderdruk, en dat jy glad nie eens daaraan wil dink, om eerst daar te kom om te vergewe nie. Maar die lekker van die oorwinningslewe, is wanneer een mens het recht gekry het om te kon vergewe. Vir een Christen, is dit nie een optie of ek wil vergewe, is een optie om ek moet vergewe. Dit is die enigste optie wat daar is vir elke Christen. En om in oorwinning te lewe en een gelukkige mens te wees, moet ek die klippe wat in my hart is, kan uithaal. Die pijle wat my so diep seer gemaakt het, kan afsny, sodat ek kan aangaan met die lewe. Christene moenie boekhou van die kwaad nie. Ons moet balanceer in ons leven. Skuld wat daar is teenoor ons, afskryf waar mense ons baie seer gemaakt het. Vandagse ongelukkigheid mag ek nie na môre toe vat nie. Wat nog te sê van gister en eergister en laas jaar en die jare waarin ek so swaar gekry het. Ek mag dit nie saam met my vat om gelukkig te wees nie. Want gister is verby. Môre kom dalk nie eens nie, ek moet vir vandag lewe. En daarvoor is het belangrik om te kan vergewe. Om nie te kan of te wil vergewe nie, is om gif te drink en te dink die een wat my seer gemaakt het, gaan dood gaan daarvan. Ek gaan dood, is ek die gif drink van bitterheid. Ek het die bitter smaak in my mond, die ander ou voel vere. Hy weet waarschijnlijk nie eens hoe seer hy my gemaakt het nie. Bitterheid verwoes nie net jou leven nie. Dit verwoes die leven. Dit verwoes huwelike, dit verwoes verhoudinge in my gesin, in my familie, in my vriendekringe, in my werkskringe. Dit verwoes my samenleving as ek met bitterheid wil leven. Jesus het vir ons so mooi gesê, julle moet 70 maal 7 keer vergewe. Wat beteken dit? 490 keer, dan is het nou genoeg, dan gaan ek nou hierdie wrok saam my dra. Nee, teen 490 keer wat ek so een persoon aan mekaar vergewe het, behoort die seer wat in my hart is, verlig te kan wees. Daar is so ding in die Bybel soos vergewe en vergeet. Ons hoor so baie kere, jy moet vergewe en vergeet. Ons kan nie vergeet. Dit is nie die Here wat kan vergeet. Hy daai vermoë. As iemand my seer gemaak het, en het diep seer is, is die vergeet nie so makkelijk. Maar die vergewe is 'n opdrag. En dis waar ek graag wil hê, ons moet gesels. Julle sal sien in die Bybelstudie wat julle net nou gaan doen, hoe dat die persoon nie verstaan het, wat is dit om te vergewe. Nie verstaan het, dat is om skuld af te skryf. Hy het nie verstaan nie. Die opdrag vir ons is nie om vir iemand te sê, dis ok wat jy aan my gedoen het. Toe maar los het, maar dis ok nie. Dit is nie ok as iemand jou seer gemaakt het. Maar dis ok om skuld af te skryf. Is skuld al vir jou afgeskryf? Net nou die dag nog het die Spietkop vir my gesê, toe maar ek sien jy is baie skuldig, ek skryf jou skuld af, jy hoef nie die boete te betaal. Jo, lekker was het om daar weg te rit, te weet, ek het 700 rand gespaar. Die groot geheim is, om dit wat aan my gedoen word, ook aan ander te doen. Ek skryf skuld af, ek spreek vry, ek gee genade, omdat my skuld afgeskryf is in Christus. Omdat God my vrygespreek het en sy seun gestraf het.
omdat hij aan mij genade betoon het. So, een mens kan nie eindelijk een ander mens vergewe as jy nie besef waarvoor is jy vergewe, waarvoor is jy vrygespreek en dat jou boekies by God skoon gemaakt is, sonder dat jy dit verdien het nie. Elke keer as ek onthou van die seer, moet ek onthou om weer een keer vry te spreek. Een keer het een man baie geld by my geleen, en hy het vreselijk mooi vir my gesê, hy het het rarig nie, hy gaan alles verloor, hy kan nie langer. En die volgende dag, nadat ek vir hom gesê het, ek skryf jou skuld af, toe ry hy met een splinter nuwe 4x4 bakkie, elke dag by my voorbij as ek die kinderskool toevat en terug, elke dag en groet hy my so vriendelik, maar gister het hy gesê, hy kan nie my geld terugbetaal. En elke keer as ek hom sien, dan is het soos 'n pijl in my hart, wat ek moet sê, o, gids, ek het jou mos vrygespreek, ek los jou, gaan maar in vrede, maar ek onthou van die skuld, wat hy eintlik my geskuld het, maar ek het dit afgeskryf. Dis om 70 maal 7 keer, oor en oor jou te herinner, ek het jou skuld afgeskryf. Ek wil so 'n paar dinge vir jou noem, wat ek dink wat belangrik is. Die eerste belangrike ding is, erken dat jy seer gekry het. Besef dat dit wat gebeur het met jou was baie sleg en dit is seer. Maar dit is dit wat ek moet begin vergewe. Dit is 'n pijl wat binnen in jou hart ingeskiet is. En elke keer as jy aan die pijl vat en jy wil hom uittrek, self, en jy wring hom so om uit te trek, maak jy jouself net seerder. Wat jy moet vir jouself sê, hier is een pijl in my hart, dis baie seer, en dis die tweede belangrike ding, is vraag vir die Here om die pijl sy hefboom af te knip. Maar die pijl gaan in jou hart wees, daar gaan een letselkie groei, dat die letselkie heel word, dat het een herinnering wees, dat het is voorbij, skuld is afgeskryf, en jy kon het deur die kracht van die Here reg kry. Een tweede belangrike ding, gee jou ontsteltenis oor aan die Here en vra vir hom om jou te help om met sy liefde daarmee te handel. Gee dit vir die Here en sê, Here, dit was baie seer. Vra vir die Gees, dis die derde ding van die Here, om daai spesifieke persoon lief te hê en te seën en voor te bid dat het met hom of haar goed sal gaan. Dis alles dinge wat jou sal help, dat die Here in jou kan werk, om die seer en die letsels heel te maak. Die manier hoe een mens met so'n persoon handel, is om met die liefde van Jesus, wat in jou hart uitgestort is, met so'n persoon te gaan werk. Elke keer as jy hom sien, moet jy hom seën, want jy is geseën deur jou skuld wat vrygespreek is. Seën hom, omdat jy dit het. Die Here sê, julle gaan dit later lees, as jy dit nie doen, is jy 'n skurk. As jy vergifnis gekry het en jy wil nie vergifnis aangee nie, is jy 'n skurk. Die volgende belangrike ding is, onthou om dit gereeld. Elke keer as jy dit onthou deur middel van assosiasies, dit kan reuke wees, dit kan gebeurtenisse wees wat weer gebeur, dit kan woorde wees, dit kan die persoon se foto wees. Elke keer as jy dit sien, herinner jouself, ek het dit ons nou afgeskryf. Dis die 70 maal 7 keer. Moet jy jouself herinner, dit is ons afgeskryf. Jy moet dit vir jouself sien, terwille van jouself. Die volgende belangrike ding is, dankie Here, dat hy vir jou die krag gegee het, om te kan begin vergewe, om te kan begin vryspreek. En die laaste ding is, bid gedurig vir daai persoon wat jou seer gemaak het, sodat hy dit nie aan ander sal doen, of dat hy sal besef, hoe seer het hy iemand gemaak. So dis belangrik om vandag te besef, soos Josef sy broers vergewe het, en hulle goeie guns aangebied het. Soos Jesus ons vergewe het, en ons goeie guns die hemel aangebied het, so moet ek en jy, mense wat ons seer gemaak het, vryspreek en vir hulle goeie guns aanbied.
en hulle seun. Liefde herstel stikkende verhoudings. En het begin gewoonlik by vergifnis. Mag die Heere jou die kracht gee om dit te doen. Heere onse God, daar is baie van ons wat al so seer gekry het. Vrouens wat verkrag is. Kinders wat gemolesteer is. Mense wie se geliefdes vermoor is. Heere, onreg wat oor ons gepleeg is. Geld wat van ons gesteel is. Heere, woorde wat oor ons gesê is. Daar is soveel dinge wat ons seer maak en elke keer as ons hier aan dink is dit so seer. Help ons, Heere, om die pijle wat in ons harte is af te sny, sodat ons nie weer onsself kan seer maak. Sodat ons kan aangaan in die lewe. Sodat ons die bitterheid in ons harte sal hê. Maar met die liefde van Jesus, mense sal dien, mense sal seën, mense sal lief hê ten spyte van wat hulle aan 'n mens gedoen het. Here, ek bid vir elkeen wat in hierdie groep sit, wat seer het, vir u krag om te kan vryspreek, en te kan aangaan, en te kan lewe. Ek bid, Here, dat ons 'n gemeenskap sal hê, wat nie met bitterheid rondloop nie, maar met liefde in die hart. Ons bid dit in die naam van Jesus, wat dit alles begin het. Amen.